beautiful name it is. Sing it again. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name it is. Vader, vanmôre, in daardie mooi naam van Jesus, kom ons na die troon van genade. Dis deur daardie naam wat ons vanmôre toegang het tot die skatkamers van God. Dankie Here dat wanneer ons daardie naam aanroep, dan sê U woord, dan gaan ek gered wees. En Here, vanmôre, as 'n gemeente, as an assembly and as a ministry reaching out, we call the name of Jesus because there's no other name given in heaven and on earth that can save and redeem, that can heal and deliver. En Here, vanmôre bring ons Suid-Afrika. Here, as ons ooit in 'n tyd is waar ons land U nodig het, dan is dit op hierdie wonderlike 21ste Junie van 2020. Here, ons kom en ons dankie dat U die geneesheer is ten spyte van pandemie en wat ook al wat duisende miljoene mense bedreig. U is genesing. U is herstel. Here, ons roep dit vanmôre oor ons dorp, oor ons provinsie, oor ons land. Here, ons bid vir ons land se ekonomie. Ons bid vir mense wat se besighede U genade vanmôre nodig het. Ons bid vir huisgesinne wat vanmôre die El Shaddai touch nodig het. En in die naam van Jesus verklaar ons oor hulle dat dit sal met hulle wees volgens die hart en die plan van God. Ongeag van wat die omstandighede vanmôre sê, wys of bevoordeel oor wat môre moet kom. Ons hulp is in die naam van die Here. But Father, this morning we also raise a petition before you that you will move upon our nation in an unprecedented manner as we bring before you the level of misconduct. Here, die vlak van misdaad en ons dink vanmôre aan vrouens en kinders. Geweld teenoor vrouens en kinders. Here, we declaring a bad thing in our communities. Ek bid, Here, dat U vanmôre ons ingange gaan gee dat vrouens en kinders weer in veiligheid kan woon. Here, op hierdie Vadersdag wil ons as vaders kom en sê, gee ons genade dat ons lig in ons gemeenskap so sal skyn
dat hierdie onding en hierdie wandade sal verdwyn. En dat daar sosiale ontwaking sal kom. Dat die morele verantwoordelikheid wat God op ons as mense gelê het. Here, dat ons nie soos die wêreld en die duiwel sal wees nie, maar dat ons waarlik vanmôre ons oë as mans, as gesinne op U sal vestig. Ek bid nou dat U in hierdie diens U woord sal seën. Ek dank U, Here, dat U 'n waarmaker is van U woord, 'n antwoorder en 'n hoorder van gebed. Ons kanselleer vanmôre oor mense se lewens, kontrakte van die vyand. Ons kanselleer vanmôre negatiewe gedagtes en denke. Ons kom vanmôre en ons bestraf elke dwalende gedagte. En ons herroep dit sodat ons vanmôre mense kan inlei om te bedink die dinge wat daarbo is. Ek bid, Here, dat mense vanmôre hulle gedagtes begin beheer. Dat hulle aan U sal begin eer gee. Maak vanmôre 'n deurbraak in mense se lewens, waar hulle ook al miskien by hulle huis is, waar hulle in omstandighede is wat ek niks van weet nie, maar U weet vanmôre. Be lifted up in Jesus' name. Almal wat glo sê vanmôre amen. Amen. Prys die Here. As jy in hierdie gebou is, kan jy die sitplek inneem. Baie welkom aan een en elkeen van u wat ons vanmôre by ons ingeskakel het deur ons uitsending deur Facebook en YouTube kanale. Dit is vir ons 'n voorreg om vanmôre binne in die huis, binne in die hart, hier in die huis van die Here saam met u te wees. En vergun my 'n oomblik om net hulde te bring aan al die vaders. Dis Vadersdag en ons is so bevoorreg om vanmôre 'n hemelse Vader te hê wat vir ons 'n voorbeeld is. Hy is vir ons die voorbeeld en ons as vaders op hierdie aarde wil vanmôre sê, Here, ons kyk na U en gee my krag om te wees soos wat U is. Mag dit in Suid-Afrika en oral waar U is vanmôre. Weet ons het mense wat in die buiteland is en vanmôre na hierdie uitsending kyk, dat die Vaderhart weer in wanneer sal opstaan, ook in ons gemeente en in ons land, en dat die heerlikheid van vaderskap gevestig sal wees, net waar U beweeg. Wat 'n wonderlike voorreg om hierdie oggend met U te deel. Ons is so dankbaar. Ons beleef 'n tydperk in ons gemeente van die Hebreërs 11 kerk. Die Hebreërs 11 kerk wat getuienis ontvang dat God leef. Ons het Woensdag ernstig ingetree vir 'n klein seentjie. En Woensdag al het hy kind se lot verander. Sy lewerfunksie na 'n leweroorplanting 3 weke of 4 weke terug, ek weet nie hoe lank terug nie. Ewe skielik net ingeskop Woensdagmiddag tussen 5 en half 6. Hulle het die fisiese bewyse deur die nag gehad. Nie wat ek sien nie. Daai kind is donderdag uit die ICU ontslaan. Want ons het 'n God wat kan. U dien 'n God vanmôre wat die onmoontlike kan vermag. En ek wil hê jy moet dit hoor. Ons het vanmôre getuienis gekry van een besigheid wat in hierdie week, terwyl alles nog wankelend is, een kontrak, meer as R500,000,
in 'n oomblik. In 'n oogwink. Niemand brei uit nie. Maar God sê, ek weet wat se planne ek aangaande jou het. Jy moet dit vanmôre hoor. God weet sy droom vir jou. Hy maak nie vanmôre 'n nuwe plan nie. COVID-19 het God se planne nie deur mekaar gekrap nie. Jou dagboek is in sy kanone, maar God se plan is onwrikbaar. Ja en amen. Hy is die Alfa en hy gaan die Omega wees. Jy moet vashou sodat jy by die einde kan wees as jou einde aanbreek. En ek wil vir jou sê, totdat God nie gesê dis die einde nie, is dit nie die einde nie. Al sê die koerant wat, al sê Amerika wat, al doen China wat, al spuit hulle wat in, al doen hulle wat, al wil hulle, man, as die Here nie gesê dis die einde nie, is dit nie die einde. Halleluja. Moet ek by die einde gekom. Genesis 1 vers 3. Kom ons begin daar. As jy jou selfoon hier het, asseblief sit hom nou af. Ons uitsending val en breek op en so aan. So ek vra nou asseblief, moet hom nie net een kant sit nie, sit die ding af. Myne is af. Kom ons gaan na die woord van die Here toe. Genesis 1 vers 3. En God het gesê, kyk vir my, sê saam met my, en God het gesê, daar by jou huis op hierdie uitsending, sê dit vanmôre, en God het gesê. Nou is ons by die begin. Jy sien, want daar is geen begin as God dit nie sê nie. Want as God sê, release hy 'n skepende vermoë. Want alles wat is, het ontstaan deur die woord van sy mond. Toe hy die voëls maak, het hy geweet hulle gaan wind nodig hê. Daar was wind. As hy spreek, laat daar lig wees, dan weet hy alles wat duister was verdwyn. As hy sê, laat daar lig wees, dan kom daar orde, want Jesus het die lig van hierdie wêreld geword. Maar God het gesê, as God gesê het, hy het 'n plan vir jou lewe, het jy dalk nog nie die volle detail nie, maar jy moet vanmôre weet, God het 'n volledige plan, klaar geskep, klaar gereed. Hou aan, hou vas, want dag 7 kom. Alles het nie in een woord ontstaan nie, maar soos wat hy beweeg het hy geskep. Hy skep. En vanmôre staan hy by jou. En hy het oor jou gespreek. En tussen waar jy nou is en wat hy gesê het, voel vir jou dalk soos 'n onoorbruggelike kloof. Maar my God maak
'n hoofweg van aanbidding in 'n woestyn. There's a road called the Holy Highway that once was a desert land. 'n pad van lof en aanbidding deur die grootste woestyn in jou lewe. Wat God sê vanmôre, ek maak iets nuuts. Kom ek spring vinnig met die vorentoe. In Matteus 28 vers 18 is Jesus aan die woord. Hy praat. Onthou nou. En God het gesê, laat daar lig wees. En daar was lig. In Matteus 28:18, ons almal ken dit. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, hier's 'n beginsel wat vanmôre bitter belangrik is. Jesus moet nader kom. Want Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader behalwe deur Jesus nie. En voordat hy suksesvol in jou lewe gehoor kan word, moet die kerk weer 'n bietjie nader kom aan Jesus. Pastoor, het jy gesien wat preek daai ou op dit? Het jy gehoor wat sê daai ou op sy broadcast? Het jy gesien, pastoor, het jy gesien wat sê die koerant? Weet jy wat, jy dalk 40 mense wat jy na kyk elke week. Maar wat sê Jesus? Hier sit 'n hele span disippels. Maar dis wanneer Jesus nader kom. En ek wil vanmôre vir jou sê, hy's gereed om naby te wees. Gereed en honger, want weet jy wat? Hy het gesterf vir jou, vir sy kerk. Jy is nie alleen nie, hy gaan jou nie los nie. Hy het 'n belang by jou. Jy's die appel van sy oog. Jy's duur gekoop deur sy bloed. Hy gaan jou nie in hierdie donker ure los nie. Ek het 'n woord vanmôre vir jou. Ons is 'n dag, was dit 84, van lockdown in Suid-Afrika vanweë 'n pandemie. En net as jy dink, alright, nou het ons hom redelik, ons weet waar hy gaan en waartoe dit gebeur, en ek praat nou van in Leidenburg, stap mense donderdagoggend na hulle werk toe, en bykans 500 mense stap, hulle het nie meer 'n werk nie. In een fabriek, een werk, een smelter. Waar's God nou? Wat nou van môre? Want nou is ek op 'n plek. Kan jy onthou daai eerste 3 weke van lockdown? Stage 5 of wat, vlak 5. Niemand beweeg nie. Elke tweede ou het 'n opinie. Elke derde ou het 'n teorie. En dis vrees en angs en onsekerheid. Dan begin God met jou praat. En God het gesê, jy sien wat, as hy sê, dan het hy al die boksies wat jy nie eers kan sien nie. Daar's nie 'n surprise wat die duiwel op jou lewe kan bring, wat die Here nie geweet het, gaan kom nie. Niks is verberg voor sy oë nie. Maar as jy glo,
is alle dinge moontlik. As jy nie glo nie, is jy soos 'n golf van die see. 'n Dubbelhartige mens moet nie verwag dat hy enigiets, sê Jakobus 1, enigiets van die Here gaan ontvang nie. Hier kom die fokus in my dissipline. En dit is nie maklik nie. En ek wil jou nie vanmôre sê, nee wat, moenie bekommerd wees nie. Maar ek wil vir jou vanmôre sê, laat jou geloof groter wees as jou bekommernis. Vanmôre is 'n oomblik van Here, sê die woord. Here, ek weet U het 'n woord. Hier het nou iets opgespring. Vir die eerste keer hierdie week sit die mense in hierdie gehoor wie se kinders positief getoets is hierdie week vir COVID. Hier sit 'n man wie se suster, 'n ICU suster, positief getoets is. Hier's realiteite wat nou naby aan die huis kom. Wat maak ek nou? Wat maak ek nou? Laas Sondag het gesinne 'n werk gehad. Ek kan na die tyd vir jou getuig van hoe die Here voorsien, selfs in hierdie oomblik van storm daar by CMI vir 'n gelowige. Hy's hier vanmôre, hy kan dit self getuig na die tyd. Want in die middel van 'n storm, en God het gesê, en Jesus kom nader in die Nuwe Testament, en hy sê, en vanmôre is ek en jy gevul met die Heilige Gees, en hy spreek lewe in jou gees. Vader, Seun en Heilige Gees, en God sê, laat daar lig wees. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en vir hulle gesê, hierdie is belangrik, Jesus sê vanmôre deur die Heilige Gees, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. As jy dit nog nie verstaan nie, gaan kyk op my YouTube kanaal wat ek gepreek het terwyl Jesus in die graf was oor die Paasnaweek. Hy gaan nie al die mag kry nie, hy het al die mag. Hy het die hel oorwin. Hy het die bodemlose put oorwin. Hy het die afgrond geoorwin. Hy het die dood oorwin. Hy het elke demoon uitgeklee. Elke duiwel oorwin. En daar het hy die sleutels van die lewe en die dood gekry. Aan my is alle mag gegee. Wat jy vanmôre nodig het, is reeds in Jesus se hande. Wat jy môre gaan nodig kry, of dit genesing is, of dit 'n nuwe werk is, of dit wat ook al is, redding vir jou siel, verlossing. Hy sê vanmôre, alle mag is aan my gegee. Maar toe gaan hy verder. Jy sien, want nou, ons is so bewus daarvan, dat Jesus se koms is naby.
Glo jy dit? Jesus gaan kom. Maar nou sê hy in dieselfde asem. Onthou nou ons lees dit in 'n volgende versie, maar hier is in dieselfde asem. Hy sê: Alle mag is aan my gegee, gaan aan julle maak disippels van al die nasies. Jy werk 70 jaar by die myn. Maar jy het nog nie 'n disipel gemaak nie. Wie se koninkryk bou jy? Kerk, ons wil hemel toe gaan. Ons wil al die tydelike seën van die Here hê. Maar die stem wat sê, laat daar lig wees. Die stem wat sê, alle mag is aan my gegee, is dieselfde stem wat in dieselfde sin sê, gaan maak disippels. Hoekom? Want terwyl jy disippels maak, sal hy sorg vir die bossies en vir jou. Maar nou is ons so omgedraai dat weet jy wat, ek moet net my werk vashou, ek moet net my gesin versorg, ek moet net nog die volgende kar koop en die volgende huis betaal en dit en dat en bid dat die pastoor siele sal wen en dat die Here met mense sal praat. En Jesus sê, los al daai goed. Hy weet jy die werk nodig, hy gaan jou nie uit die werk uit laat gaan nie, man. Maar hy sê, maak disippels. Ek het my hele bediening lang gesê, voordat Jesus gaan kom, gaan daar 'n magtige herlewing wees. Hy spreek vanmôre kreatief in jou in. Jy sal verhoging kry, maar jy gaan nie jou werk verloor nie, maar begin disippels maak. Jou werk is in die hande van die Here. Jou gesin se toekoms is in die hande van die Here. Jou besluit is, ek moet 'n disipel maak. Dit moet jy kies. Dit moet jy kies. Hy gee jou die opdrag. En hy sê, soek allereerst die koninkryk. Nie net om gered te word nie. Nou is ek gered. Wat is die volgende stap in die koninkryk? Maak disippels. Maak disippels. Jy sien, ek wil Jesus hoor, wanneer die profeet vir my sê, jy gaan miljoene kry, en mense gaan na jou toe stroop, glorie, en al jou skuld gaan betaal wees, en jy kan maar net aangaan, want die Here, maar Jesus sê, gaan maak 'n disipel. So klein en maklik soos dit. Wat sê hy in daai beginsel? Soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Dis dieselfde Jesus wat sê, vir 'n ryk man is dit bykans onmoontlik. Dis makliker vir 'n kameel om teen die naam van daai oog te gaan, of die oog van die naam. Jy sien, want ons het soveel doele in die lewe, maar dit begin by Genesis, en God het gesê, en niks het ontstaan as God het nie gesê het, en Jesus het gesê, en niks in jou lewe gaan shape kry, of kan groei, of geseënd kan wees, as jy nie bly by Jesus het gesê. Immanuel, God by ons, waar? Wanneer hy praat, is God by my. Wanneer Jesus praat, kom hy naby. Hy praat vanmôre met jou en my in 'n tyd van magtige onsekerhede. En al wat die duiwel doen is, stoot die vlak van onsekerheid op. En die vlak van geloof val. Hierdie
is my assignment vir vanmôre, om vir jou te sê, dis tyd dat jy glo, wat hy gesê het, en dit doen. Sê, pastoor, is bitter moeilik. Kyk gou na jou hand. As jy jou hand kan sien, sê amen. Vra nie hoe mooi is hy of hoe lelik hy is. Maar die feit dat jy jou hand kan sien, sê vir my, Genesis 1 is die waarheid, want hy het gesê, laat daar lig wees. Die feit dat 'n kind gesond word van 'n lewertoestand, dat mense werke en verhoging kry, dat kontrakte deurkom, sê vir my, God praat en hy doen wat hy sê in hierdie 21ste Junie 2020. Hy is God wat nie kan lieg nie. En hy sê, maak 'n disipel. Dis die challenge. Maak 'n disipel. En ek voeg by. Ek hoef nie vanmôre te vra nie. Jy weet. Het jy die afgelope 90 dae een persoon na Jesus toe gelei? Het jy die afgelope jaar een disipel gemaak? Het jy die afgelope 10 jaar die baie ouens dalk kerk toe gebring? Maar is hulle disipels? Want Jesus sê, hierin lê my sleutel vir al die ander goed wat ek by jou wil sit. En God het gesê, gaan maak 'n disipel. En beide het hy al die antwoorde ingesluit. Want hy het gesê, dan sit ek al hierdie dinge, soek die koninkryk, sy geregtigheid, en al hierdie dinge. Watter dinge? Al die koninkryke wat die duiwel beheer. Stoor, die duiwel beheer die ekonomie, loof die Here. Maar weet jy wie beheer die duiwel? Weet jy wie beheer die kraaie vanmôre? Hy kraai vlieg met sy vleis, en sê die Here, hey, nie na jou kykens toe nie, na my profeet toe. Dan sê hy vir die ander kraai, los hy vleis van brood, my profeet het brood opgelê. Hy voorsien die water. Hy sê vir 'n donkie, staan stil. Jy gaan nie verder nie, begin praat. Hy sê vir 'n vis, kry daai goudstuk in jou mond en gaan spoeg dit uit op die straat. Want Jesus moet belasting betaal. Glo jy dit? Anders moet jy jou Bybel gaan opskeer, man. Ek jou vertel van die walvis. Ek jou vertel van die leeu. Wanneer hulle Daniel ingooi, dan sê Jesus vir die leeu, sit en kyk. Do not touch. Daai leeu is so honger, dit grom daaronder, dat dit klink soos wat? 'n trop leeu's. Volgende oggend, dan kyk hulle in, hulle is bekommer, is daar darem 'n ou beentjie oor. Sê Daniel. Agter hom gooi hulle ander vleis in en is weg in 'n oomblik. Want God sê, do not touch my anointed. Alle mag is aan hom gegee en hy sê, soos wat die Vader my gestuur het, stuur ek jou. Maak disipels. Hier is die sleutel vanmôre. As jy wil sien hoe jou ekonomiese omstandighede verander, as jy wil sien hoe jou huwelik verander, hoe dat jou kinders verander, hoe dat jou vrede terugkom, gaan maak disipels. Dis nie wat ek sê. Dis wat hy sê.
Maar nou goed, dis wat hy sê. Maar ons staan vanmôre hier, dis winter. Daar's COVID wat oor ons is, sy naels en sy kake inslaan in mense se finansies en huise en lewens en alles. Nou weet jy, maar die Here praat met my vanmôre, maar hoe vat ek dit verder? Of vinnig 'n paar verse by jou tuis bring. Psalm 121 vers 2, Bedevaartslied, Psalm 121 vers 2. My hulp is van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. As hy dit gedoen het, waar lê jou probleem in size? My hulp. Jou hulp is nie in 'n ander mens nie. God praat vanmôre met jou. God praat met jou. Jy moet op die punt kom waar jy alles los en net sê, my hulp. My hulp. Ja, daar's mense wat jou dalk aan die hand gaan vat en na die hulp toe lei en by die hulp hou. Ek sê nie jy leef alleen nie, nooit nie. Maar jou hulp is in die naam van die Here. Dis waar jou hulp vanmôre lê. Vers 3. Hy kan jou nie. It's impossible to let you down. If you walk his road, his path, in his obedience, he cannot let you down. Hy kan nie. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Al ruk hulle die mat heeldag. Hy sal jou voet garandeer. Pastoor, is net so oomblik. Hy kan nie. Jou voet gewankel het. Hy het dit nie gedoen nie. Waar's die Here nou? Hy is nog steeds die Here. Ek het nou net my werk verloor. Hy het 'n plan. Ons het geen inkomste gehad nie. Hy het 'n woord. Ek wil vanmôre vir jou sê, skep moed. Hy kan nie jou voet laat wankel nie. Jou bewaarder. Jou bewaarder. Slymer nie. In die nag as jy slaap, en die duiwel dink hy kan inkom, in die oomblik wanneer jy nie gekyk het nie, jou bewaarder kan nie slymer nie. Come on. Miskien moet jy 'n bietjie opgewonde raak vanmôre. En inkoop op jou bewaarder en nie op jou probleem. Want by elke getuienis was daar 'n probleem. Hebreërs 11 sê, hulle het mense uit die dood uit teruggekry, so die mense was in die dood. Bekke van leeu's is gesluit, so daar was leeu's met hulle daar. Hulle het al hierdie dinge gedoen, maar hulle het die belofte net van ver af gesien. Jy gaan vanmôre smaak en sien dat God goed is. Daar by jou. In jou mond, in jou hart. Daar is die woord van geloof en elkeen wat die naam van die Here aanroep, want sy naam is die manier van redding. In sy naam gaan vyande vlug. Vers 4. Vers 4. Soos wat jy jou hand gesien het 'n paar minute terug. Daag hierdie skrywer van die Bedevaart lied jou en hy sit jou op die spot en hy sê, vanmôre, kyk. Met ander woorde, sien. Die bewaarder van Israel. Slymer of slaap. Maar sy woord sê, maak 'n disipel en ek sort hierdie ander goed uit. Wat doen ek en jy?
Ons sort eers al die ander goed uit. As mense wat, verskoon my wat ek nou sê, maar dis die waarheid, daar's mense wat nou al 30 jaar by kerke in die pad sit, maar nog nie een siel na die Here toe gelei het. Maar hulle vertel die gemeente hoe moet hulle werk en hoe moet, weet jy wat, ek wil dit vanmôre sê, daar's predikante wat nog 20 jaar in die kansel staan, maar broer, jy het nog nie een siel na die Here toe gelei nie. It's time for an awakening. Maak disciples en ek sal. Ek gaan dit vanmôre sê. In die tyd van lockdown het ons 5 mense gedoop wat nog nooit in hierdie kerk was nie. Wat doen die Here? He supplieth my needs. En jy sien, ek het nie 'n antwoord op daai goed nie. Maar ek kan een ding doen. Ek kan iemand na Jesus toe lei. Maar maandagoggend dan weet my sekretaris of my en sy sê, kyk wat gaan aan in die bank. En terwyl jy besig was om te doen wat jy moet doen, was hy besig om te doen wat hy moet doen. Waar kom dit vandaan? Ek sal al hierdie ander goed vir jou byvoeg. Ja, ekskuus as ek jou raak geraai het nou. Ekskuus as ek jou op jou tone getrap het. Dis nie ek nie, dis die Here wat net vra ek moet dit doen dat jy wakker word. Vers 5. Die Here is jou bewaarder. Hallo? Sit jou hand so op jou bors vanmôre saam met my toe. Ek gee nie om waar jy gisterand gedink het, waar jy hierdie week getwyfel het. Ek verklaar oor jou, ek verklaar oor jou wat nou kyk. Die Here is jou bewaarder. Die Here is die skaduwee aan jou regterhand. Hoor jy my? Aan jou regterhand. Ek verklaar dit. Die Here is jou bewaarder. Hy is die skaduwee. Net al waar jy nou is, al is jy in die huis waar jy is, kyk na jou regterkant, daar is 'n skaduwee. Kyk. Sien jy 'n skaduwee? Die Here is die skaduwee aan jou regterhand vanmôre. Hoekom? Want jy's gekoop deur die bloed van Jesus. God het 'n saak met jou. Want jy's sy kind. God met ons. Toe daai tema inskryf, toe sê ek eerder, maar dit pas nie by wat ek wil sê nie. Die Here sê skryf, God met ons. En nou weet ek hoekom, want hy wil hê jy moet onthou, as jy afkyk aan jou regterkant, God is daar. Hy is die skaduwee aan jou regterhand. Kom ek vat jou terug na laaste versgedeelte. Psalm 23 vers 4. En al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, I shall fear no evil. David sê dit nie as 'n skaap nie, hy sê dit as die herder van skape. Dis nie die skaapie wat dit sê. Dis die herder wat dit sê. Want hy sê vir jou, ek vat my trop skape tussen 'n trop wolwe deur en daai wolwe sal nie een van hulle raak nie. Hoeveel te meer sal hy dit nie vir jou doen nie. As julle wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, Matteus 7, hoeveel te meer sal julle hemelse Vader julle dit nie gee as julle dit om vra nie. Jy sien, die issue is nie, ek moet my kar en my huis en dit en dat verdien nie.
Gehoorsaamheid is beter as offerande. Kerk, gehoorsaamheid, gaan maak disippels. Dis wonderlik, gaan dans en sing en juig en blaas die tamboerijn of blaas die shofar en slaan die tamboerijn, want alle mag behoort aan jou. Maar dan toets jy nog steeds positief en jy verloor jou werk. En jy worry nog steeds. Maar vanmorgen kom daar 'n verskil in die huis. Want al gaan ek deur 'n dal van doodskade, mag jy hierdie nooit vergeet nie. En God het gesê. En Jesus het nader gekom en met hulle gepraat. Jesus praat vanmorgen met jou. Jy het nie jou werk verloor nie. Jy het nog niemand in jou familie wat COVID positief getoets het nie. Jy het nog nie 'n dilemma wat aan jou deur klop en wat in die gang staan en sê ek is hier. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, jou bewaarder slymer of slaap. Jou bewaarder, dis nie omdat jy so nice en oulik is, dis omdat jou bewaarder 24/7 jou op sy hande dra, want hy weet wat sy planne hy aangaande jou gebeplan het. Waar is jou plan? Waar is jou plan vanmorgen? God sê, jy doen. En dan sê hy van, God kan net sien wat jy doen. Nou bring hy ons allemaal terug na hierdie punt toe. Alle mag behoort aan hom. Maar sy eenvoudige opdrag aan die kerk, onthou nou, ek praat nie nou met sondaars nie, ek praat met 'n kerk van Christus. Vir die sondaars sê hy, bekeer jou, laat jou doop. Wag op die Heilige Gees. Groei. Kom onder die herderskap van 'n volwasse man van God in, sodat jy kan groei tot volwassenheid in die Here, sodat jy kan sê, want nou dat ek 'n man is, now that I have become a man, I put aside childish things. Dis die plan vir 'n sondaar, want nou kom die kerk en hy sê vir die kerk, God het gesê, en hy sê vanmorgen vir jou, gaan maak 'n disipel. Soek die koninkryk. Soek die koninkryk, want die koninkryk is nie vlees en bloed nie. Maar is krag, geregtigheid in Christus en blydskap in die Heilige Gees. Die krag om vir 'n sondaar te bid en elke vloek en elke ketting breek oor sy lewe. Kerk, dis waar jy moet vanmorgen opstaan. Hou op rondspring van olieverkoper na olieverkoper. Hoor wat sê Jesus. Kom na my toe. Ek gee rus. Sy liefde het my gedra. Soms was dit bietjie swaar. Maar die liefde van Jesus vanmorgen is wonderbaar. En dan is ons in wat so storm, en dan gaan dit hoe alleen, en dan is die stof om my hoe dik. Jy vanmorgen hoor, God is by jou. En hy sê, en wanneer hy sê, skep hy nou in jou lewe nuwe dimensies. Hy skep nuwe kapasiteit. Hy bring nuwe moontlikhede. They are new every morning. The mercies of God are new every morning. En al wat ek en jy vanmorgen moet gryp en hoor, Immanuel, God, die bewaarder wat nie kan slymer of slaap nie, wat wakker is, wat my vashou, wat spreek en dit gebeur, hy is met my. En as God dan vir my is, wie kan teen my wees? En dan
kyk ek op vanmôre en ek kyk na hom en ek sê, Abba Vader, my Vader. Hy is jou Vader ook. Dis Vadersdag. Dit het nie tyd geword dat ek en jy soos daai verlore seun sê, Jesus, in my Vader se huis is daar slawe wat beter leef as wat ek leef. Maar ek is 'n seun. I will return to the house of my Father. Een van die grootste profetiese woorde is daar aan die einde van Maleagi waar hy sê, en ek sal die harte van die Vader terugdraai na die harte van die seuns, kinders. En ek sal die harte van die dogters terugdraai na hulle moeder. Wat 'n blydskap gaan dit in die hemel wees. As 100 of 150 kinders vanmôre sê, ek hoor my Vader praat. Al die mag is aan my gegee, dit pla my nie. Ek wil 'n disipel maak vir Jesus. Daai disipels het opgestaan, en die volgende oomblik wat jy van hulle lees, het hulle, toe hulle gevul is met die Heilige Gees, het hulle in elke dorp en stad ingegaan. Hulle het elke siekte, elke krankheid, elke kwaal genees, hulle het al die duiwels uitgedryf. Hulle het sonder mikrofone in kerke gepreek, en op een slag kom daar 3000, 5000, 8000, 11000 tot bekering. Dit is in die eerste 6 maande, jaar, nadat Jesus opgevaar het hemel toe. En wat gebeur toe? Toe voorsien die Here vir hulle. Hulle het nie een gebedel nie, hulle was nie een benoud nie, die Here het vir hulle geleenthede geskep. Hulle disipels en disipels en disipels. Jesus sê vanmôre, ek kom naby aan jou in hierdie oggend hier op die 21ste Junie 2020 en ek sê vir jou, maak 'n disipel en sien 'n wonderwerk in jou lewe. Maar ek weet nie jou pastoor. Ek weet nie om 'n disipel te maak nie. Dan kontak jy my. Dan maak jy afspraak en ek help jou binne U. Gaan jy uitstap en disipels begin maak. Jy gaan siele kan wen. Sien dat om 'n disipel by jou te hê is 'n lewenslange taak. Nou gaan dit nie meer oor hoe groot is ek, maar hoe groot is God. Want as ek die wil van my Vader, wat sê Jesus? Jesus sê ek is net hier om die besigheid van my Pa te doen. Daar lê sy sleutel. Hy sê ek doen net wat ek hoor hy sê. Want wanneer hy praat, skep hy die volle voorsiening. Waaroor sal ek vrees? Dan storm hulle na hom toe en sê my hier's 'n belastingaanslag. Dan sê hy ek het die Vader se besigheid gedoen. Gaan gou af see toe, daar's 'n vis. Maak sy mond oop. In sy mond gaan die geld wees. Glo jy dit, Dries? Natuurlik. Hoekom glo jy dit nie? Want as jy dit nie glo nie, kan jy ook nie glo dat hy gesê het, laat daar lig wees. Toe daar geen lig was. Vanmôre deur my diens sê die Here in jou lewe, in jou omstandighede, laat daar lig wees. Ek profeteer en ek verklaar dit vanmôre oor jou. Daar gaan lig in jou duisternis kom. In hierdie oggend, in hierdie dag van vandag. Skryf die oggend op, skryf die datum op. Skryf jou getuienis, ek kry dit gereed. God is for me. Who can be against? En al wat ek en jy doen is, every praise, your supplication is welkom, maar hy eindig met praise. Jou petition voor die Here, more than welcome, but it ends with praise, because every praise is to our God.
Vader, ek dank U nou. Ek dank U nou dat U naby U volk kom. Dat U vanmôre ons roep en sê, ek wil met jou praat. Wanneer U vanmôre praat, dan word U woord skepende krag en genade. Dan sê U vanmôre vir ewige duisternis laat daar lig wees. En daar sal lig wees. U sê vir generasies wat verlore gegaan het, arise shine. En hulle staan op in die krag van die heerlikheid. Bid nou vir manne en vroue in hierdie gehoor, vir hulle wat saam met ons is in hierdie uitsending. Here, gee dat ons vanmôre U stem sal begin hoor, soos wat die chaos in Genesis het gehoor het, sodat daar vanmôre in my lewe 'n skepingsorde, 'n skepingsheerlikheid kan kom. En laat ek sal besef, U kan nie slaap nie. U kan nie die werk van die hande laat vaar nie. U sal my nooit laat val nie. Lê nou die hande op elke man en vrou, Here, elke toehoorder, elke aanhoorder, elke persoon wat ingekoop het op dit wat ek nou sê. Lê hande nou op hulle, Here, ek bid dit nou, ek bid release van krag van die koninkryk nou op mense se gedagtes. Ek release op hulle die mate van geloof wat U vir hulle beplan het, dat hulle sal glo en sien en smaak dat die bewaarder van Israel slymer of slaap nooit. Here, ek bid dat hulle nou sal begin regskyk en die skaduwee van God se teenwoordigheid sien in hulle lewens en wandel. Your name, your voice. Here, laat hulle nie vanmôre Dries Strydom hoor nie, maar laat hulle vanmôre U stem hoor. Kom na my toe. Maak 'n disipel. Koninkryksbeginsels. Reg nou daar waar hulle is. Bevestig die woord deur wonders, tekens, kragtige dade vanmôre in Jesus se naam. Amen. As jy enigstens wil hê ek moet in hierdie week saam met U bid, ek praat spesifiek ook met U op die uitsending, ons kontakbesonderhede, ons bankbesonderhede, alles is daar. Kontak my gerus. U wat hier by my sit, U is baie welkom om my te kontak. Kom ons stap 'n pad, vat hande en ons stap